Dit is regtig vir my 'n baie groot voorreg om hier met julle te wees vanaand, om met julle my hart te deel, om met julle navorsing te deel. Op die ou end van die dag, dink ek dat die van julle wat hier is, en waarskynlik is julle almal 'n ma of 'n ouma of beide, is waarskynlik op die punt waar jy so moeg beklei is oor screens. So moeg beklei is om te sê, sit dit nou af, gaan slaap nou, gaan bad nou, gaan speel bietjie buite. Jy weet, en daai constante battle van eintlik is dit, gaan dit oor aandag. It's a battle for attention. Nou, so, ja, daar is veelvoudige facette rondom dit, jy weet, en dit is hoekom ek ook toe nou gesê het op die ou end van die dag, gee my as, kom ek gaan nou hierdie ding net heeltemal afsit en aansit weer, gee my 2 sessies, verstaan, want as ek dit moet aframmel vanaand, dan gee ek vir jou net soos die tip van die iceberg. So, ek weet nie wie van julle was by die vorige sessie gewees toe ek in die kerk gepraat het. 1, 2, 3. Ok, so vir die van julle wat nou wel hier was en van die inligting oorvleel, dan verskoon my daarvoor, maar dit is maar hoe dit is, so van die inligting gaan oorvleel. Ek kom ons kyk of hy nou wil, daar is hy. So, op die ou end van die dag wil ek graag bietjie in diepte ingaan oor 2 goed wat ek dink 'n redelike groot probleem is. Ek wil graag met julle 'n bietjie chat oor gaming en rekenaarspeletjie verslawing en wat dit doen en hoekom dit so 'n ongelooflike groot issue is en dan na die tyd kan ons dalk bietjie gaan kyk na die hele ding rondom sosiale media, die internet en so voorts. Ek sou graag wou en dit weet ook bietjie praat oor pornografie, maar ek sien nou die skiedous hierso, so ek gaan daai ding dan net bietjie los, so ons sal definitief praat oor daai konsep, maar terwille van die kids gaan ek dan nie in groot detail ingaan oor dit nie, maar op die ou end van die dag is die oorkoepelende konsep en dit waarmee ons deel is redelik dieselfde. Ok, kom ons begin. So goed, kom ons praat bietjie regtig. Ek is nou die skyfies is nou in Engels. Ek het so 2009 het ek my eerste doktorsgraad gedoen rondom die hele konsep van digitale verslawing en wat eintlik maar met my gebeur het, ek het op daai stadium my meestersgraad klaar gedoen in pastorale berading en rarig gedog, okay, dit is nou reg, ek is nou tevrede, ek het nou gearriveer, ek wil nie verder gaan nie en my broer op daai stadium, my jongste broer, was in graad 11. En acute verslaaf aan 'n game met die naam van World of Warcraft. Nou World of Warcraft, sy afkorting is WoW, is a role-playing game. Dit is 'n game wat 'n mens online speel en eintlik maar wat gebeur het op daai stadium met my broer se pelle almal weet na ons huis toe gekom. My ma het 'n groot stoep gehad en hulle het al die tafels uitgepak en almal kom met hulle rekenaars en hulle het 'n LAN-kabel gehad en al die rekenaars aan mekaar verbind en dan het sy pelle die hele naweek gespeel, maar my broer se vriende het hulle rekenaars opgepak en huis toe gegaan en aangegaan met 'n gewone lewe, terwyl vir een of ander rede het hierdie game my boetie net soos gegrab. En waar hy stelselmatig het hy begin shift en dit was nie onmiddellik nie. Jy weet waar hy sy real life en sy werklike wêreld van begin onttrek het en al hoe meer in 'n virtuele wêreld ingegaan. Nou die groot ding wat ons werklik waar sien rondom seuns, so dit ek praat maar van seuns, maar dit is obviously seuns en dogters, maar jy kry maar baie meer rekenaarspelletjie verslawing onder seentjies, baie meer of seuns. Actually die gemiddelde ouderdom van 'n rekenaarspelletjie verslaafde is 43 jaar oud. So dit is baie interessant. Maar in elk geval so jou as ek amper of kan sê jou temperament tipe van 'n seun of 'n kind wat baie meer geneig is om te gaan na rekenaarspelletjies is jou introvert.
baie, baie definitief. Dit is ook jou seun of jou kind wat eintlik bietjie uit is in die klas. So wat met my boetie gebeur het, my broer toe hy baie, baie jong was, het hy een of ander nierprobleem gehad, so hy het op 7 maande sy een nier verloor en alhoewel hy baie, baie sportief was en 'n groot ou was, het die dokters vir my male gesê, hierdie ou mag nooit aan kontaksport deelneem nie. Jy weet, so dit is mos nou maar waar oukies mekaar ontmoet en mekaar bietjie uitsorteer, is maar op die cricketveld of op die rugbyveld, maar omdat hy dit nooit mag gedoen het nie, het hy daai agterstand gehad van nooit radig aan sport deelgeneem nie. Plus hy was baie gemiddeld. Jy weet, hy was nie onderskeidings gekry nie, maar het ook nie gedryp nie. So hy was redelik gemiddeld, maar 'n definitiewe skaam ouetjie. So dit beteken vir hom dat in die werklike wêreld het hy maar amper half gefloud. Hy het nie spesifiek uitgestaan nie, hy was nie spesifiek populair nie, hy het skool toe gegaan en teruggekom en amper half deel van die massas, maar toe hy aanlyn kom, raak hy goed in 'n game en aanlyn is hy toe 'n somebody. Aanlyn begin sy karakter toe ontwikkel, aanlyn begin hy toe vir hom 'n naam bou en obviously het hy laterhand begin, mense het hom begin leer ken, sy karakter begin leer ken, so mense wat gehad het, hy moet saam met hulle speel en dit is baie, baie, baie spesifiek wat ons sien rondom rekenaarspelletjie verslawing, veral rondom ouetjies wat voel dat hulle word nie raak gesien in die werklike wêreld nie, bou vir hulle 'n alternatiewe identiteit aanlyn. En daai identiteit, wat jy moet onthou, kom en sê jy's 'n seentjie of jy's 'n seun en jy is dalk 'n bietjie van 'n pokkel of jou punt is nie great nie en jy oefen nie regtig nie en jou ma sê jy het ADHD en jou ouers is dalk geskei en so jy het 'n bietjie van 'n label, maar as jy die oomblik wanneer jy op 'n aanlyn platform kom, is almal equal. Niemand weet hoe jy lyk nie, niemand weet van jou agtergrond nie, niemand weet jou mamma en jou pappa is geskei nie, almal het 'n clean slate aanlyn, jy weet so, en obviously hoe meer tyd jy aan die game spandeer, hoe beter en beter en beter en beter word jy, daar word jy iemand aanlyn. So dit is toe nou tipies wat toe nou met my broer gebeur het, soveel so, dat op die ou end van die dag, hy het toe nie sleg gedoen nie, hy het toe drie onderskeidings in matriek gehad, en hy het toe gaan swat na skool, en daar, die oomblik toe hy free time het, en kon doen wat hy wil, het hy gegame. Hy het nie klas toe gegaan nie, hy het sy dag en sy nag omgeruil, so hy het geslaap deur die dag, hy het gegame deur die nag, sy fisiese gesondheid het baie, baie agteruit gegaan, hy het ongelooflik gewig opgetel, want hy het net so pizza en chips en coke en sulke goed geëet, hy het glad nie meer geoefen nie, hy het hom heeltemal onttrek aan realiteit, hy het net vriende gehad aanlyn. Hy het op die ouend van die dag aan insomnia gelei, hy het aan akute depressie begin lei, hy het aan angstigheid begin lei, so hy was eventueel op medikasie gewees, en hierdie ouetjie het ons nou die tipiese geval gehad, wat ons eintlik nou sien met jou gemiddelde jong volwassene of jou jong man vandag is wat ons noem 'n failure to launch. Daar sit hy nou in sy ma se huis, hy het elke aand 'n lekker bord kos, hy was goed word vir hom gewas, hy is word vir hom skoon gemaak, so waarom sal hy enigsins iewers heen gaan? So in terme van digitale verslawing sal ons die twee groepe sal ons baie, baie definitief sien, omdat jou dogters meer ingaan op 'n sosiale media verslawing, want dogters is baie meer ingestel op mooi. En seuns is meer ingestel op oorlog en battle en who's the strongest, dit kom ons daar van die Bybelse tyd af, na. So om my dogters dan nou meer hou van mooi en hoe ek like en kleren, en sal hulle dan meer gaan na 'n sosiale media verslawing toe en jou seuns gaan dan na 'n rekenaarspelletjie of 'n pornografie verslawing toe. So meeste van die kere waar jy 'n gaming addiction kry, sal jy waarskynlik ook 'n pornografie probleem kry, want die twee loop redelik hand aan hand. Die rede vir dit is dat een van die groot goed wat met jou brein gebeur, want jou brein skei te veel dopamien af, soos heeltemal, soos 300% te veel dopamien, en dit is eintlik waar jou breinskade vandaan kom. Nou een ding wat met jou brein gebeur, jou prefrontale korteks, wanneer jy te veel dopamien afskei, is dat hierdie rooi lig van jou shutdown.
So jou executive functioning en jou decisioning, hierdie ding wat vir jou sê, luister, hierdie ding is verkeerd, of te veel gaming is vir jou skadelik, of moenie hierdie doen nie, hierdie rooi lig is ge-shut down, en jou limbiese systeem, jou arousal, jou, met ander woord, jou emosionele deel van jou brein is geaktiveer. Nou, jou vervaardigers van pornografie weet dit. So hulle weet, as jy voor 'n game is, is jou rooi lig afgeskakel en jou arousal is geaktiveer. So wat doen hulle? Hulle insert pornografie in die YouTube video's in of op die gaming platforms in of in Roblox in. Want hulle hoop dat van Roblox af gaan jy oorgaan op 'n pornografie platform en daar maak hulle baie geld uit jou. So eintlik van die begin af is dit eintlik horrible verskriklik om vir julle te sê dat die imprisonment wat met die siel, die gees en die liggaam gebeur agter 'n skerm was baie intentioneel. Die ontwerpers van sosiale media, die ontwerpers van Facebook, die ontwerpers van gaming, die ontwerpers van Minecraft, hierdie mense sal kom en na vir jou sê, want van die ouens wat het ontwerp het, hulle word nou jou whistleblowers. Hulle kom en hulle sê, weet jy wat, maar ons het menslike sielkunde en menslike gedrag het ons gaan bestudeer. Ons het gaan kyk, hoekom raak mense aan slot machines verslaaf? En ons het dieselfde coding van 'n slotmasjien gevat en ons het daai coding in Minecraft ingebou. So dit is hoekom Minecraft eintlik so 'n simple game is. Ek weet nie die van julle wat nou al gekyk het na Minecraft nie. Dit is regtig 'n simple game. Jy weet, maar kinders love dit. Kinders love Minecraft, kan nie ophou Minecraft speel nie. Jy weet, so En dan het jy baie keer, jy weet, so wanneer jy as 'n onderwyser of 'n pastorale werker, as jy byvoorbeeld met 'n kind werk met 'n digitale verslawing, is een van twee goed moontlik. Of daar was 'n wond gewees. Kind is verwerp, mama papa's geskei, daar is dalk baie konflik in die huis. So my man wat die medeskrywer van die boek is, sy pa het selfmoord gepleeg toe hy 16 jaar oud was. So daar's die wond. En toe hy op rekenaar speletjies ingaan en hy begin daar speel en hy raak goed op gaming, toe weet niemand sy pa het selfmoord gepleeg nie. Toe weet niemand dat hy is eintlik alleen en seer nie en daar het hy toe vir hom 'n alternatiewe identiteit gebou online. So either daar is 'n wond en die excessive screen time, die YouTube, die sosiale media nam amper half die pyn of hulle het sommer maar vir interessantheid of vir nuuskierigheid begin op YouTube of op gaming of op sosiale media of Pinterest en daar het hulle 'n ding gesien wat hulle seermaak, so daai blootstelling dien die wond toe en dan kan hulle nie uit dit uitkom nie. So hulle met ons 'n baie goeie woord wat ons vir dit noem is ons sê they is you escape back into captivity. So jy probeer escape uit jou lewe uit, jy probeer escape uit die wond uit, jy probeer escape van die pyn af, maar jy escape back into captivity. So, alright, so met my broer nou, my pa op daai stadium toe hy nou in hierdie verskriklike verslawing ingaan, het my pa toe na my toe gekom en gesê, asseblief, doen net iets. Wat doen jy 10 jaar terug? Ek bedoel, daar was nog nie eers 'n definisie rarig vir internetverslawing nie. Daar was nog nie eers konkrete bewyse dat daar actually sweets bestaan nie. So, ons DSM-5 is 'n handleiding vir al jou psigiatriese kondisies. So, as jy iets mekeer, dan word het gelys in 'n manual. En die DSM-5 manual, dis die manuals wat psigiaters en sielkundiges gebruik, dit is nie eers daarin nie. Jy weet, so, hoe kom jy en jy sê iets gaan aan. So, met my eerste doktersgraad was alles hipoteses. Alles was 'n teorie gewees, maar baie interessant dat oor die wêreld het jou sielkundiges, jou psigiaters, jou mediese dokters, jou ER rooms, het begin agterkom iets gaan aan. Nou, as ons gaan kyk nou, kan ons gaan terugkyk na die tydlyn en een groot ding wat gebeur het in 2009 het jou hoëspoed internet ingekom, so daar het ons alreeds gesien die kurwe gaan op.
In 2010 het die iPhone 4 uitgekom, nou wat die iPhone 4 baie spesifiek anders maak as al die ander fone. Die iPhone 4 in 2010 was die heel eerste foon met 'n front-facing camera. So waar die vorige fone het gegaan oor foto's daar buite en oor die blommetjies en die hondjies en ons wat speel en mamma en papa het en met die front-facing camera het dit gegaan oor my. En dit is waar hierdie absolute selfobsessie oor selfies begin ontstaan het. So net interessant, hulle reken dat 'n gemiddelde tiener neem tot 80 selfies op 'n keer om hom te filter en om hom te edit en dan plaas hulle een van daai foto's plaas hulle aanlyn en die oomblik wanneer hulle daai foto aanlyn geplaas het dan begin hulle te obsessed oor maar wat sê ander mense, wat se comments kry ek, wat se likes kry ek. Dit is byvoorbeeld hoekom eintlik my groot ding wat ek skree van die dakke af is verban fone in skole. 'N Kind op skool het nie 'n foon nodig nie. Why? Definitief jou laerskoolkinders het net hoekom? Hoekom moet 'n laerskoolkind 'n foon hê? Wat doen hy? 'N Laerskoolkind sal vir jou byvoorbeeld sê ja, maar wat as my swemles gekanselleer is en mamma weet nie daarvan nie of wat as ek nou my taak by die huis vergeet het. En dan sê ek okay, maar toe ek was ook op laerskool gewees en almal van ons was op laerskool, maar toe ek op laerskool was daar 'n tannie in die kantoor, is dit nie? En dan het jy na die tannie Koekie of tannie Soekie of tannie Marie toe gegaan en dan het jy vir tannie Marie gesê, tannie Marie, ek het nou my kosblikkie by die huis vergeet en dan tannie Marie vir mamma gebel. Ek wil interessant, jou skool het actually jou ma se nommer, verstaan? So die rede hoekom 'n laerskoolkind 'n foon nodig het is beyond me. So ook interessant, want een van die vrae wat baie mense vir my vra is, maar op watter ouderdom is dit goed om vir 'n kind 'n foon te gee? So wêreldwyd is daar 'n beweging wat hulle noem wait until great eight of wait until eight. So dit is regtig waar wat hulle probeer push om te sê as jou kind 14 jaar oud word of as jou kind hoërskool toe gaan, is dit 'n goeie tyd om vir die eerste keer vir jou kind 'n foon te gee en dan daai foon is wat ons noem 'n dom foon. So hy kan bel en hy kan SMS stuur, maar daai foon moenie toegang hê tot die internet nie en dan wag tot die kind 16 jaar oud is voor jy dan vir die eerste keer dan 'n kind toegang gee tot die internet. Hoekom 16? So heidiglik is die wetlike ouderdom vir sosiale media is 13. So tegnies gesproke mag geen kind op sosiale media wees onder die ouderdom van 13 nie. 13 was nie 'n getal wat hulle wetenskaplik mooi bereken het nie. Ek bedoel, waar kom hulle, hoekom 13? So, maar wat maar gebeur het, is toe sosiale media uitkom, het jou advertensie ouens en jou maatskappye het begin bemark aan kinders. Toe kom hulle en sê, okay, wakai, jy kan nie sommer net bemark aan 'n kind nie, 'n kind is baie gullible en baie vulnerable, so wat is dan die wetlike ouderdom wat dit okay is vir my om 'n produk aan 'n kind te bemark en hulle het randomly uit die lig uitgesê 13. En dit is hoekom sosiale media tot 13 beperk is. Nou, heidiglik is Amerika byvoorbeeld, hulle is besig met wetgewing om die ouderdomsbeperking van sosiale media 16 te maak. Sekere state wil dit selfs push na 18 toe, omdat daar adult content op sosiale media is. Kinders word blootgestel aan adult content, kinders word blootgestel aan risky content, kinders word blootgestel aan horrible goed op sosiale media. Dis hoekom is daar sekere state wat sê push dit tot en met 18. Die grootste platform onder jong mense vandag en rondom sosiale media is TikTok. Nou TikTok kom eintlik van China af. So ByteDance besit TikTok en ByteDance word besit deur 'n Chinees word besit deur China. So dis nog ons een interessante ding wat Donald Trump wil doen. Is Donald Trump wil TikTok verban uit Amerika uit tensy 'n Amerikaanse maatskappy ByteDance kan oorkoop. So heidiglik wat China doen is so
Die ouderdomsbeperking in China vir TikTok is wel 16 en hulle het age verification sagte ware op. So jy moet letterlik kan bewys dat jy 'n 16 jaar oud voordat jy 'n TikTok platform kan kry. Terwyl in ons land of in die westerse wêreld is daar net 'n knoppie wat hulle vra is jy 13 en dan klik jy net die knoppie. Moet jy kan 10 wees. So dis die een ding, die ander ding wat China doen na 40 minute op TikTok skakel dit af. So nie nog 'n 10 minute of nog 'n halfuur nie, TikTok skakel af en die derde ding wat China doen is al die inhoud op TikTok in China is van opvoedkundige aard. Alles. Alright, so in die westerse wêreld weet ons dit is glad nie so nie, maar julle moet onthou, dit is massa indoktrinasie. Dit is massa breinspoeling. Dit is massa defilement. So China as 'n mens klein bietjie interessant is in eindtye en jy's klein bietjie geïnteresseerd in die boek van Openbaring en al daai goed, dan sal 'n mens weet dit is deel van eindtyd profesie is dat China wil world dominion hê. So maar in elk geval, so in die westerse wêreld, gee hulle nie om hoe oud jy is nie, daar's geen age verification sagte ware op nie en ook die hele toepassing van TikTok hardloop op algoritmes. Nou in die westerse wêreld wanneer jou kind 'n TikTok rekening oopmaak, gewaarborg binne 30 dae vandat jy daai rekening oopgemaak het, kry jou kind inhoud van eetversteurings, selfmoord en selfseermaak guaranteed. En ek weet as jy begin werk met 'n kind met 'n eating disorder, Ek sien vir baie kans. Ek as berader, rarig. Ek sien selfs vir 'n duiwel kans. Ek is nie bang vir 'n duiwel nie. Maar vir 'n kind met 'n eetversteuring het ek nog nie sukses by gehad om daai kind te rehabiliteer nie. Ek het nie. Jy weet, so dit is 'n verskriklike gogga wat daai kinders byt. Jy weet, so ja, dit in die beradingskantoor rondom 'n ding soos TikTok, rondom Instagram, soos ek sê, dit is baie meer 'n ding wat dogters oorkom. Jou simptome van te veel skermtyd vir al jou sosiale media is hulle sal na my toe kom en hulle sê vir my sê dan ek is verskriklik depressief. Ek is ongelooflik angstig. Baie van hulle kry self so erg soos panic attacks. Hulle ly aan insomnia en dan hulle verhoudings het verskriklik agteruit gegaan, verhoudings met ouers, verhoudings met vriende, met onderwysers en dan die ander ding wat ek onmiddellik sien is hulle sal sê dan nie, maar my punte is down the drains. So jou heel eerste punt wat val met 'n rekenaars met 'n digitale verslawing is die wiskunde punt. Onmiddellik die wiskunde punt wat val. So as 'n dogter na my toe kom en selfs 'n dogter wat kat, jy weet, as sy na my toe kom en sy kat, sy's depressief, sy haat haarself, sy's angstig, haar punte val, sy na ma beklei die hele tyd, dan is my heel eerste vraag aan hierdie kind. Sissie, haal gaga vir my uit jou foon. Kom ons kyk gaga 'n bietjie wat is jou gemiddelde skermtyd. Nou die gemiddelde skermtyd vir jou tieners vandag is omtrent 9 ure 'n dag. Suid-Afrika is die mees internetverslaafde land in die wêreld en ons het 'n gemiddelde skermtyd van 10 ure 43 minute 'n dag. So en in ons land in al jou eerste wêreldlande byvoorbeeld word fone in skole verbied. Hulle dit is China onder andere loop jy deur dit lyk soos 'n metal detector. As jy deur daai metal detector loop dan deaktiveer al jou gadgets en devices deaktiveer outomaties en as jy vanmiddag terugloop deur daai metal detector dan aktiveer al jou goed. Die laaste land wat nou bygekom het was Januarie 2024 het Nederland bygekom waar dit nou onwettig is in Nederland om fone na skole toe te vat. Ons land, ongelukkig, soos ek sê, ons het hierdie verskriklike digitale verslawing, ons het 'n massiewe probleem en ons laai tablette by die honderde by skole af. Jy weet, so dit is 'n ongelooflike probleem. Soveel ouers wat my bel en vir my sê, jy weet, ek het my dogter se foon gevat,
vir verskeie redes en dan sal my dogter terugkom na my toe en sê luister jy gaan my foon vir my moet teruggee want in skool sal juffrou sê in klas tyd haal bietjie uit hulle fone kom ons google dit of die huiswerk word op WhatsApp gestuur so ek moet my foon terug hê en eintlik was dit nie so voor COVID nie Dink 'n bietjie, voor COVID het ons huiswerkpapiere gekry of jy het jou huiswerkboekie uitgehaal en jy het maar jou huiswerk afgeskryf of jy het jou maatjie vanaand gebel en gesê "Shibbit, ek het nou nie my huiswerk af" of jy skryf dit hier op jou hand, né? Hoeveel van julle het met pen, wiskunde of Engels of al julle huiswerk hier op julle hand geskryf? Maar vandag is dit elektronies. So en dan is dit 'n ongelooflike kopseer vir ouers want wat hulle sê is hoe vat ek hierdie kind se foon? Hoe vat ek hierdie kind se foon? So ek verstaan daai digitale dilemma. I am right there. So fast forward 10 jaar later en dit is my eintlik maar die enigste rede hoekom ek toe eintlik toe nou maar 'n tweede doktorsgraad gedoen het want alles wat in die eerste verhandeling 'n teorie was, 'n hipotese was, 'n veronderstelling was, is vandag 100% wetenskaplik bewys dat jy kan in feite digitaal verslaaf raak. Net soos wat jy aan heroïne of aan kokain of aan alkohol verslaaf raak, kan jy aan sosiale media, pornografie, gaming, kan jy daaraan verslaaf raak. Net soos wat jy 'n kokain addiction op 'n breinscan kan sien, kan jy 'n digitale verslawing op 'n breinscan sien. Dit lyk presies dieselfde. Dis waar die woord digital kokain vandaan kom. So daai reël wat hulle sê is hoekom digital cocaine want hulle sê dat 2 ure voor 'n skerm is die ekwivalent aan 1 lyn cocaine se breinskade. So as jou gemiddelde tiener 9 ure aanlyn is, gebruik hy omtrent 4.5 lyne se cocaine 'n dag in terme van breinskade. So jy kan nooit ooit dink dat jy vat 9 ure uit 'n kind se dag uit of selfs 5 of 6 ure vat uit 'n kind se dag uit. Daai kind moet nog steeds skool gaan, huiswerk hê, ekstrakurrikulêre aktiwiteite hê, nog steeds aandete eet en jy haal 5 ure uit sy dag uit. Wat boet daai kind op? Sy slaap. En dit is regtig waar wat ek sien in skole, dis wat onderwysers sê, hierdie kinders slaap nie. Dan kom hulle in die klas, dan kan hulle nie konsentreer nie, hulle is moeg, hulle is moeilik, hulle is geïrriteerd, hulle karring aan hulle maatjies, en dan kom 'n juffrou en sê, o, jy sê die kind het ADHD, en dan skryf ons Ritalin voor. Toe ek op skool was, was kinders nie op Ritalin gewees nie. Die een of twee wat wel was in die skool, het ons heavy gespot. Haha, het jy nou jou pilletjie gedrink vanoggend? Wat ek al verstaan, ons het heavy fun gemaak. Maar vandag is dit baie maklik dat 50% van jou klas is op Ritalin of op Concerta. Hoekom? Want excessive screen time veroorsaak ADHD of ADHD simptome. En om nie die screen weg te vat nie en dan vol pille te gee is obviously nie die antwoord nie. Dieselfde met depressie. So nou skryf jy vir 'n tiener antidepressante voor en anti-angsmedikasie voor en slaappille voor, maar jy vat nie die foon nie. So wat doen jy? Jy medicate eintlik maar net die addiction. So wat is gaming disorder? Dit is absoluut, dit is 'n pattern of gaming behavior of digital gaming of video gaming characterized by impaired control over gaming. So impaired control is eintlik maar die groot buzzword vir eintlik enige verslawing. Dit beteken dat jy sal weet, jy weet hierdie drank wat ek nou drink is nadelig vir my, maar al weet ek dit, ek kan nie ophou om dit te drink nie. En dit is maar enige verslawing en dieselfde met rekenaarspeletjie verslawing. En hierdie ouens, veral jou dogters op sosiale media, wat excessive sosiale media, screen time, YouTube, sal en hulle is eerlik met jou en jy vra vir hulle, dink jy, hierdie screen time, hierdie sosiale media is nadelig vir jou? Weet jy, dan sal die gemiddelde tiener vir jou sê, ja, ek weet dit is nadelig vir my. Dan sal jy hulle vra, maar hoekom kan jy nie ophou nie? Hoekom as jy weet dit is sleg vir jou, hoekom sit jy dit dan nie neer nie? Dan sal hulle vir jou sê, want ek is bang iets gebeur of daar's 'n WhatsApp boodskap, FOMO.
A fear of missing out. Dit is die nommer 1 rede hoekom tieners nie hulle fone wil neersit nie, want wat as daar 'n boodskap is, 'n gebeurtenis is, 'n ding is en jy as tiener mis uit. So dan sê hulle ek wil dit nie neersit nie. En interessant, nou baie onlangs het hulle gekom met 'n derde vraag om te sê, wat as jy as tiener, wat as almal in jou klas hulle fone neersit. Wat as almal disconnect van sosiale media af? Wat as niemand toegang het tot WhatsApp en Instagram nie, sal jy dit dan neersit? Sal jy ja. As almal dit neersit, dan sal ek dit doen. So dis eintlik waar ons is. Ons het 'n kollektiewe probleem, so ons moet 'n kollektiewe oplossing vind dit kry. En dis iets van julle wat dalk hierso sit en julle het dalk 'n seentjie wat met gaming byvoorbeeld, jy weet, is jy gaan op 'n stadium en kom want dis nou 'n ding wat hulle doen, nou die seentjie maatjies gaan slaap oor by mekaar en dan haal hulle die Xbox uit of die PlayStation of die gaming of die whatever uit en hulle game die hele naweek. En dit is nou 'n cool ding wat hulle doen. En dit is vir mamma maar te lekker want al daai seentjies is net daar. Hulle breek nie die huis af nie. Hulle steek nie jou veld aan die brand nie. Hulle maak nie kry nie seer nie. Hulle doen nie katte kwaad nie. Hulle is net eintlik maar daar by mekaar. Jy weet so, maar imagine nou al hierdie maatjies se mamas kan by mekaar kom en sê, "Maar kom ons almal disconnect die kinders. Kom ons almal sit Fortnite neer en as die seentjies dan met mekaar kom oorslaap, dan speel hulle. Want dit is die grootste probleem in mensdom rondom kinders vandag, is kinders het geskuif van 'n speelgebaseerde kinderjare of kinderdae na foongebaseerde kinderdae. En ook die ander groot ding wat ons sien met speel is hierdie helikopter parenting, van moet net nie val nie, moet nie in die boom klim nie, jy gaan seer kry, moet nie van die dak af spring nie, moet nie dit doen nie, moet nie ry met jou fietsie sonder jou helmet en alles nie, so alles word so gebeskerm dat hierdie kind moet net nie seer kry of val of iets oorkom nie en eintlik wil ek vir jou sê, jy as kind het hard neergevoeter. Nie een van julle sit nie met littekens op julle knieë en op julle bene en op julle elleboë van simpel goed doen, 'n skateboard op 'n skateboard klim en by 'n afgrond afgaan om te kyk wie kan eers daaronder uitkom nie. Ons het hierdie goed gedoen en ons het dit oorleef, maar daai goed het ons resilience gegee. Daai goed het ons geleer. Daai goed het maatjies jou my seentjie moet byvoorbeeld op die rugbyveld bietjie mekaar bykom, want daar leer hulle konflik, daar leer hulle hoe om dit te hanteer. Hulle leer om 'n ding te hanteer en dan na die tyd om te gaan om te sê, weet jy, ek is jammer, vergewe my, verstaan? En as jy kinders weerhou van speel, waar leer hulle? Dat jou hele generasie alfa kinders, so dit is jou generasie kinders 13 jaar en onder, ons noem hulle die iPad kids. Nou, jou iPad kids is jou eerste generasie kinders wat groot geword het met 'n skerm as 'n babysitter. Nou sal die onderwysers kom en hulle sal vir jou sê, maar daai kinders kan nie eers 'n pen behoorlik vashou nie, want hulle fyn spiere in hulle hande het nooit ontwikkel met speel nie. Hulle kan nie behoorlik regop sit op 'n stoel nie, omdat hulle nie polemakkiesies gemaak het en geswem het en fiets gery het en gestoei het, het hulle skelet en hulle groot spierontwikkelinge nooit behoorlik ontwikkel nie, so hulle kan nie op 'n stoel behoorlik sit nie. Of hulle lyk so. Jy weet, so, nou kom ons en ons sê, nou, maar hulle kan nie spel nie. Hulle kan nie behoorlik lees nie. Hulle het geen vermoë om vriende te maak nie. Hulle kan jou nie in die oë kyk nie. Hulle kan nie nie verbale cues lees nie, want hulle het so met 'n ding groot geword. So as jy so 'n skerm voor jou het dag en nag en dag en nag, het hoe leer jy? Hoe leer jy as pappa by die deur inkom en jy sê, "O, gaan na pappa se, ek kan net sê my pa sê nog goeie by vandag nie, so los hom net eerder uit." Maar as jy dit nooit geleer het nie, hoe kommunikeer jy? Hoe sosialiseer jy?
my eie dogter. So hierdie ek is nie vry van dit af nie. My oudste dogter is 22 en my jongste dogter is 20. So my dogter van 22, ek was nie 'n teen mother nie. Vir die van julle wat dalk wonder, ek kry dit baie. Ek het net geneties geweeg, ja, nou ek smeer nie fancy rome af of botox of niks nie. So my dogter van 22, sy was in COVID in matriek. So sy het excessive screen time gehad. My jongste dogter was standaard 8 gewees in COVID. Nou is my jongste dogter, sy is hierdie jaar, eerste jaar, LLB student en sy huil en sy kom na my toe en sy sê, mama, ek het geen clue hoe om 'n vriendin te maak nie. Sy het so 'n behoefte aan koneksie, sy het so 'n behoefte om saam met iemand klas te draf, sy het so 'n behoefte om saam met iemand te swat, maar omdat sy 2 jaar toegesluit was in haar kamer agter 'n skerm en maar terug by die skool is haar skoolmaats maar daar, maar nou dat sy in die werklike wêreld is en sy moet aanpas in werklike wêreld en kan sosialiseer en het sy geen idee hoe om 'n vriendin te maak nie. Sy erken dit. Jy weet, soveel so, laat ek en sy nou al begin bid daaroor om te sê, Here, gee net stuur net asseblief vir hierdie kind 'n maatjie by die universiteit. Laat sy nie so alleen moet voel nie. Jy weet, so dit is my wêreld. Dit is wat ek sien, die skade rondom dit, so ek het toe gegaan en ek het myself verder gekwalifiseer as 'n trauma berader. Want waar jy 'n digitale verslawing sien, kry jy trauma. Ongetwyfeld. Jy moet die effek van trauma op die brein verstaan. Dan pornografie is onmiddellike trauma op 'n kind se brein. So die gemiddelde ouderdom in Suid-Afrika waar 'n kind blootgestel word aan pornografie is 9. So navorsing sê van die ouderdom van 9 as 'n kind 9 jaar en ouer is, is die kans dat daai kind al ongewenste inhoud gesien het 100%. Hulle reken dat jy moet al met kinders praat oor pornografie aanlyn van die ouderdom van 5 af. Want oulike sê ding, hulle sê jy kan jou kind beskerm van jou swembad, maar jy kan nie jou kind beskerm van die oseaan nie. Bedoelende, jy kan jou swembad by jou huis veilig maak. Jy kan 'n heining omsit en jy kan nette opsit. So, en dis belangrik om die swembad by jou huis veilig te maak, maar jy kan nie die oseaan beveilig nie. So jy gaan jou, want jy as ouerhuis kan dalk goeie reëls in plek hê, goeie beskermingsmeganismes in plek hê. Jy kan 'n family link of 'n screen time op jou kind se foon hê, maar dan het ouma ook 'n foon. En ouma besef nie wat doen kinders aanlyn nie, of 'n maatjie het 'n foon. Jy weet, so dan moet jy as ouer kom en jy moet jou kind leer liefhê. Kom ons praat gou hieroor. 'n Maklike manier om met 'n kind te praat oor pornografie. Net vinnig as jy begin in die woord. Jy begin by Genesis oor Adam. En jy vertel vir hulle en jy kan selfs gaan lees oor Adam. Want die Bybel sê Adam was naked. Adam het kaal geloop en dan gaan hulle heavy bloos. Soos Jesus, okay. Adam was kaal. Maar dit was normaal. Weet ons hierdie lyfie gemaak? Die Here het dit gemaak en toe kom sonde in die wêreld en wat het Adam dadelik agtergekom toe sonde inkom? Onmiddellik het Adam agtergekom, o nee, ek het nie klere aan nie. En toe kom die Here en die Here slag 'n lammetjie en die Here maak hulle kaal toe. So, hoekom dra ons klere vandag? Want die Here het ons lyfies toegemaak as gevolg van sonde. So daar begin jy sommer dadelik om te sê kaal is mooi, want die Here het ons kaal gemaak, maar ons loop nie kaal nie, ons loop met kleertjies aan. Dan gaan jy na jou fotoalbum toe op jou foon, of as jy daai ou tyd se fotoalbum sê, dan haal jy daai ou tyd se fotoalbum uit en jy kyk bietjie fotos. En fotos en fotos en dan vertel jy vir die dan praat jy oor hierdie fotos en dan sê jy elke liewe foto in hierdie album is 'n veilige foto. Hoekom is dit 'n veilige foto? Want almal op hierdie fotos, of dit nou op in mamma se foon is en of dit op die fotoalbum is, het ons klere aan.
selfs al is ons by die strand of selfs al swem ons en ons het minder klere aan, ons het swemkleertjies aan, is dit nog steeds 'n veilige foto. Dan kan jy gaan na die, so jy ground hulle, daai is jou fondasie. Dan gaan jy om te sê, maar wat is 'n onveilige foto? 'N onveilige foto is as jy 'n foto of 'n video sien en die mense in die foto of die video het nie klere aan nie. Dit laat jou lyfie onveilig voel en die foto is onveilig. Dan leer jy 'n kind drie dinge. In Engels sê mens dit die beste. Jy leer turn, run, tel. Turn, run, tel. Turn, wat beteken dit? As jy op YouTube is, en dit is waar meeste kinders wat ek al mee gewerk het op pornografie afgekom het, was op YouTube. Soos jy op YouTube is en jy pop 'n onveilige video op, want jou meeste kinders gaan gaan en net soos, en dit gebeur, dit nadig met my gebeur. Ek het na die dag, het ek het gehoor dat hulle praat van, jy kry een eating chair, jy weet hierdie oudheid sy eetstoelkies, maar hulle bou nou een screen in op hierdie eating chair, so dat terwijl jy die kind voer, kan hierdie kind soos een zombie hier op sy skerm is, en ek wil toe nou gaan kyk, hoe lyk hierdie eating chair, en ek gaan in Google Images en ek sê play chair. Moet dit nie doen nie. Maar op hierdie goed, maar ek skrik, so groot, maar ek hou nie op kyk nie, verstaan, want ek is net soos, wat sien ek? Ek verstaan, wat sien ek? En dan hou ek aan kyk, jy weet, en ek is 46 jaar oud, imagine, jy is 'n kind, en jy sien hierdie goed, jy gaan net soos, wat sien ek hier? Jy weet, so jy moet hulle leer, die oomblik, wanneer jy 'n onveilige foto sien, los dit. Draai jou skermpie net om en ran. Of as jy op 'n TV is, of jy is op 'n rekenaar, of jy is op 'n Xbox, of waar ook al, dan draai jy jou rug op dit en jy ran. So turn, ran en dan tel jy. Dan kom sê jy gaga vir mama, hoor jy so, of papa, daar is onveilige foto op my foon. En dan tel jy net vannacht tot 10, want jy gaan lus wees om uit te freak. Waarna kyk jy? Weet jy die goed veel gesteer? Jy skrik, verstaan jy, op is hulle jou kind met die goed sê nie, so dan vind jy net gegou jou neutral, en dan gaan jy, en dan gaan sit jy dit net gegou af, en dan praat jy gegou oor, ok, maar kom ons praat gegou oor, wat het jy nou gesien? En as jou kind groter is, so jy hou vir jou kleiner kinders, jou laerskoolkinders, hou jy by 'n onveilige foto, as hulle bietjie later, as hulle bietjie ouer word, kan jy dan vir hulle 'n definisie gee, want onthou kinders verstaan nie konsepte nie. So dan kan jy vir hulle definisie gee om te sê, 'n onveilige foto wat jou lyfie onveilig laat voel, noem ons pornografie. Einde van die story, jy het jou kind toegerus. Goeie story, en mama het aan my kom vertel, so sy het vir hierdie kind vertel van 'n veilige en 'n onveilige foto, die kind is 13 jaar oud, en sy het ook vir hierdie kind gesê, as jy ooit op 'n onveilige foto afkom, mens noem het pornografie, I want you to turn around tel. En, tjop mama. In geval hierdie sienkie toe, gaan toe, hy is toe uitgenooi na 'n kinderpartijkie toe, en by die kinderpartijkie, was daai ouers wie by wie die partytjie is, hulle was te besig om te bou, so 'n groot deel van hulle aard was toe soos 'n bousite, en die mama het toe hulle dubbel garage omskep in soos 'n speelarea met speletjies en goed vir die kinders. En soos wat dit mos nou maar is met kinderpartytjies, sit die mamas en cupcakes eet en tee drink en die kinders speel, en so was dit toe nou, kinders speel, mama drink tee. En daai seentjie kom toe nou aangehardloop en hy sê, mama, ek het pornografie gesien. Hy soos, jy kan nie glo nie, maar ek het pornografie gesien. En hy soos half, soos trots op homself. So wat toe gebeur het, is een van die kontrakteurs, het daai seentjie so half bietjie een kant gekry, en vir hom porn op sy foon gewys, en vir hom gevra, wil jy bietjie gaan doen, dit wat op hierdie foon is? En daai seentjie erken dit onmiddellik as 'n onveilige foto. Sy mama het hom geleer, as ek 'n onveilige foto sien, en my lyfie voel onveilig, is dit pornografie, ek moet gaan turnrandel. Jy weet, so is dit maar jou werk ongelukkig. Jy weet, jy moet onthou, want die oomblik wanneer kind pornografie gesien het, is dit imprint op sy brein. Dit is soos 'n tattoo op 'n kind se brein.
En wanneer ek met hierdie kinders werk, jy weet, en dit is 'n baie lang proses om hulle gesond te kry van hierdie. Weet ek het een keer 'n kind vir my gehad. Hy was 9 toe hy vir die eerste keer pon gesien het. Hy was 13 toe hy by my gekom het. Op die ouderdom van 13 het hy partykeer tot 20 keer 'n dag daarna gekyk. So dit was 'n verskriklike proses om met hierdie kind te werk. In geval en daai kind sit op 'n dag sit hy so voor my nou, sy koppie so vas en sê vir my tannie, maak dit net stop en hy huil. Jy weet in my hart breek. Ek fisies ek huil saam met daai kind. Want weet jy wat kan ek nie doen nie? Ek kan nie dit wat jy gesien het jou laat ontsien nie. Daai tattoo op die brein maak nie saak hoe ek deur die proses van healing met jou stap nie. Ek kan nie dit vir jou genees nie. So alright. Kom ons gaan gou-gou 'n bietjie aan. Die vraag is 'n gaming disorder worse than any other digital dependencies? So dis 'n baie interessante debat tussen my en Aldred. So ek persoonlik dink obviously dat pornografie is erger. Maar as jy nou regtig gaan kyk na navorsing, sal navorsing vir jou sê dat van al jou tipe of forme van digitale verslawing is die adverse effect, is die uiteindelike effek op die kind se brein, op die kind se gedrag, op die kind se emosionele gesondheid, is dan die ergste. So omdat daar 'n baie groot neurochemiese wanbalans besig is wat om in die kind se brein plaas te vind, wat mens actually met brain scans kan sien, is dit een van jou grootste probleme. Maar op die ou end wil ek vir julle sê vandag dat screen time is screen time. Jy moet onthou dat ons brein onderskei nie content nie. In ander woorde, ons brein kan nie vir ons sê, o, hierdie is Sudoku en dis goed, so dit is goed vir my brein nie. Jy weet, as of jy goeie content of slegte content is content en die effek op die brein is maar daar. Obviously is beter inhoud beter. Obviously is jou opvoedkundige goed altyd beter, maar dis nie te sê omdat dit 'n opvoedkundige rekenaarspeletjie is of 'n opvoedkundige program is dat jy kan net jou kind los nie. Jy moet nog steeds screen time guidelines daar sit. As 'n kind Fortnite speel of as hy Minecraft speel, laat hom speel. Maar as hy 4, 5, 6 jaar oud is, na 20 minute klaar. So wat is jou screen time guidelines? 'N kind onder die ouderdom van 2, 0 screen time. Kan nie vir 'n baba 'n foon gee nie. Dis wreed, dis abuse, rarig. Die ouderdom van 2 tot 5 kan jy vir hom so 20 minute 'n dag screen time gee, maar ons verkies of interaktiewe screen time of assisted screen time. Interaktiewe screen time is as hy vir pappa bel of hy bel vir ouma wat oor see bly of hulle speel 'n game is wat hy met sy vingertjie goedjies moet reis of hy druk 'n knoppie en hy moet hoor hoe maak 'n skapie of wat ook al. Dis jou interaktief. Of assisted is kom en sê, ek het nou reg sy kindjie gehad, hy is obsessed oor garbage trucks. Sê my tannie gaan eendag 'n garbage truck word. Dis reg my boetie, jy kan 'n garbage truck word eendag. So hierdie seentjie wat se obsessed is oor garbage trucks, so sy ma sal nou tipies vir hom 'n video opsit oor garbage trucks en dan kyk die storie oor garbage trucks en praat oor die garbage trucks en dan sê hulle maar na 20 minute dan sit jy dit af en dan moet hy gaan speel. Jou laerskoolkinders 1 uur 'n dag screen time. Hoërskoolkinders 2 ure 'n dag. En dit sluit hulle navorsing en hulle WhatsApps en hulle wat en hulle wat en hulle wat in. OK. 'n uur en 'n half voor slaaptyd moet jy die fone vat en jy kan ook nie 'n digitale toestel in 'n kind se kamer toelaat nie, glad nie. Nie Xboxes nie, nie PlayStations nie, niks sulke dinge nie. So jou TV en as jy ook 'n TV het wat 'n smart TV het, sit dit in die sitkamer of in die TV-kamer waar enige iemand kan inkom, enige iemand kan verbystap. 'n Vraag wat ek baie kry is wat van stories, wat van flicks, wat van TV? En dit is obviously beter, maar weer 'n keer wil ek 'n bietjie terugvat na jou kinderdae toe.
Meeste van ons het cinema Friday night, movie night gehad. Wat het ons gedoen as het movie night is met die familie? Almal het saam fliek gekyk. Almal, papa het pizza gekoop, mama het springmielies gespring, daar was roomys vir nagereg en dit was 'n familie ordeel. Waar, hoe lyk movie night nou? Elke ou met sy eie device, met sy eie story, in sy eie kamer, agter toe deure, en daar is ons vat, geïsoleer. So dit is my probleem. My probleem is nie die fliek of die Netflix of die story nie, my probleem is die isolasie, wat rarig sleg is. So 'n fliek is beter, hoekom is 'n fliek beter? Want 'n fliek het 'n begin en 'n einde. En as Nemo nou gevind is en almal is tevrede, dan kan jy nou sê, okay, die fliek is nou verby, sit dit vir my af, gaan speel. So hierdie ding van advertensies en julle moet baie versigtig wees vir anime. Die wat julle wat nie weet wat is anime nie, anime is kinderstories, ek sê dit in aanhalingstekens, kinderstories wat kinders grab, dit is, dit kom van Korea af, Dit is Koreaanse strookiesprente. Daar is verskriklik pornografie in anime. Baie erg, okay. So, ek het selfs 'n kind, as 'n mens nou bietjie in sielkunde ingaan, die oomblik as sy na anime kyk en sy gaan soek na die porn, dan dissosieer hy daai kind totaal en al. Sy het heeltemal DID, jy weet, met anime. So dit is 'n baie slegte ding. Okay. Interesting facts, ek gaan nie in lang in dit ingaan nie, maar ek wil vir jou sê dat die videogame industrie is groter as Hollywood en die musiekindustrie gekombineer. So dit is heidiglik jou grootste industrie. Dit kos meer om 'n game nou te bou, dit het meer gekos om Call of Duty te bou as wat het gekos het om Maverick te ontwikkel. Jy weet, so ure en ure en ure en ure en biljoene rande gaan in gaming in. So jou best-selling video game of all time is Minecraft. It has sold over 200 million copies across all the platforms. En daar kan jy maar net, jy weet, sien dat net absoluut waar is ons rondom video gaming. Nommer 6 sê vir jou, the video game industry is currently worth more than $200 billion. 3.1 billion gamers worldwide and currently 7.9 billion people on the planet. So 40% van mense speel games. Baie interessant, as jy gaan kyk na die generasies, dat jou generasie alfa, dit is jou laaste generasie, dat 97% van jou generasie alfa kinders speel games. So hoe dit net eenvoudig oor die jare net geeskaleer het. Wie speel speletjies? Baie van ons sal dink, okay, maar dit is jou kinders wat game, of is jou jong seentjies wat game, maar nie almal nie. So, vrouens is vat omtrent nou halfte van die demografie op, so dit is nie net seentjies nie. En dit is ook baie interessant wat ons sien met pornografie. In die verlede was dit baie tipies tot 'n seentjie. Dit was maar basies 'n man probleem. Dit is nie nou net 'n man probleem nie, soos ons kyk met so 48% vrouens, 52% mans. So ons is amper by 50-50. So Suid-Afrika, according to the report by PwC, the majority of gamers in South Africa are under the age of 35, with 32% of gamers being between the age of 18 and 24, and 27% between the ages of 25 and 34. So nou is dit hierdie, so jou grootste demografie van gamers is baie interessant, as jy gaan kyk na hierdie ouderdomme, is jou paas. Vanoggend sit ek met 'n mamma. En die juffrou het na my toe gekom, 'n graad 1 seentjie, en hierdie seentjie, as jy sy boek vat,
in die eerste kwartaal en in die tweede kwartaal en jy vat sy boekie nou, sien jy hoe gaan daai kind so agteruit? Hoe gaan sy skrif agteruit? Hoe gaan sy somme agteruit? Sy prentjies, hy teken mannetjies, jy weet hoe seentjies maar stokmannetjies teken, maar die beentjies in die lyfies is glad nie aan mekaar connected nie. Soos heeltemal, heeltemal, maar jy kan dit sien hoe gaan dit agteruit. Toe nou vir oggend toe gaan praat ek nou met die mama, ek het die seentjie toe nou gesien, en hierdie seentjie vertel net vir my 7 jaar oud, hoe speel hy Call of Duty, saam met sy pa. Nou, net interessant, hy 7 jaar oud, Call of Duty, sy ouderdomsbeperking is tot 18. Nou, wat gebeur, hierdie mama en papa het vroeger in hierdie jaar geskei, elke tweede naweek gaan bly hierdie kinders by papa, papa is 'n gamer addict, Wat doen hy met sy 7-jarige seentjie om hom te entertain? Hy leer sy 7-jarige seentjie om Call of Duty te speel en dan speel hulle die hele naweek games. Daai kind se wiskunde punt het geval, sy skrif het geval, sy gedrag is buite beheer. En hier sien ons nou, jy kan baie mooi sien wat doen dit. So, die ander groot ding wat ons ook sien, jy weet, rondom kinders, is dat ewe skielik sal een juffrou kom en sê, ja, hierdie kind vloek verskrikkelijk. Hy gebruik die mees horribelste woorde en dan kry jy daai mama in, dan sê vir jy mama, dan sal sy sê, o, gonom, ons praat glad nie so in die huis nie, sy het nie een clue waar kom hierdie kind aan hierdie woorde nie, en dan is daai kind 'n gamer, en hy het oorfone op, en daai kind speel teen mans, en as jy met mans praat wat game, dan vloek hulle vloek, kyk is jou grootste bully platforms van al jou platforms, is jou gaming platforms, en dan, en as jy met 'n man praat wat game, dan sal hy sê, luister, hulle speel en vloek mekaar, en F dit, en P se dit, se D se dat, en verskrikkelijk, rarig, en dan ewe skielik kan praat hele seentjie, dan kom hierdie mans agter, o, jimmel, hier is 'n kind op hierdie platform, want dan hou hulle nie opvloek nie, jy weet, so, en dit is ook op hierdie stadium, jou grootste platform waar pedofiele is op jou gaming platforms, hulle is, jou Fortnite, baie specifiek is, waar jou predators kinders hand, want jy kry amazing sagte ware, deep fake sagte ware, wat jy jou gesig, jou 50-jarige gesig, deur 'n filter sit, en dan lyk jy of jy 14 jaar oud is, en daar is jou profiel foto, en jou 14-jarige dink hulle praat met 'n 14-jarige. So in Suid-Afrika het ons 'n baie groot syndikaat, ons noem hulle die Yahoo Boys, dit is 'n syndikaat van Nigeria af, maar ons het ook 'n baie groot syndikaat heidiglik uit Indonesië uit, en dan is daar ook uit Pakistan uit, maar en Filippyne actually, maar jou Yahoo Boys is ons grootste syndikaat heidiglik, wat kinders so groom op jou gaming platforms. En dan so heidiglik wat human trafficking aan betref is Suid-Afrika nommer 5 in die wêreld wat human trafficking aan betref. Ons het internasionale grense, internasionale hawens en internasionale lughawens so om 'n kind te traffic uit Suid-Afrika uit wat 24 uur. So ek bly in Hartbeespoort omgewing, so die naaste dorp waar ek baie werk is in Brits. En Brits verdwyn daar 15 kinders 'n maand. Weg. So, 'n baie groot ding ook wat ons nou sien, wat mense wat hierdie goed nou oopvlak, kom agter, maar as 'n kind nie gebruik word om hom te traffic in die seksindustrie in nie, word hy getraffic vir sy organe. En dis hoekom, wanneer jy jou kind dan 'n game laat speel, laat hom sy Fortnite of sy Minecraft of sy Roblox speel, maar haal hom van die internet af. Jy moet onthou, dat wanneer jy 'n kind toegang gee tot die internet, gee jy nie 'n kind toegang tot die wêreld nie, jy gee die wêreld toegang tot jou kind. En dan is die internet wat ons sien, is maar net 'n deel. Dit is maar agter die internet is daar 'n dieper internet.
'n donker wêreld waar die human trafficking en die drug trafficking plaasvind, jy weet. En ek het nou die dag het ek 'n dogter gehad. Sy is na my toe verwys van sy kat. En sy's 14 jaar oud. Sy's graad 8 en toe sy haar rompie so oplig, toe het sy haar bobene gesny. Nou dit lyk soos 'n bloody soos mus. Dit is rarig fyn, nie diep gesny nie, maar albei is verskriklik gesny. En toe wat met hierdie kind gebeur, is sy het toe 'n app gedownload waar hierdie kind toegang gekry het tot die dark web. Nou die dark web is mos nou die internet agter wat ons sien. Sy het toe 'n portal of 'n deur gekry in die dark web in. En op die dark web het sy met 'n serial killer begin praat en hy noem homself Pigface. Nou hoekom hy hom Pigface noem is wat hy doen is hy skien varke, dan vat hy die vel van varke en hy pak dit so op hom en hy het ook die kop van 'n vark gevat en hy trek hom aan. En daar het hy hierdie kind begin groom vir foto's van haarself om haar eventueel te trade en om haar in te trek in human trafficking in. So daai dogter het ek op die stadium het ek toe gesê ek gaan haar nie kan help nie en sy is toe opgeneem op 14 jaar oud is sy toe opgeneem in 'n psigiatriese hospitaal en daar het sy gebly. Daai dogter is toe eventueel uit die skool uit en daai kind gaan waarskynlik in 'n plek soos Weskoppies opeindig vir die res van haar lewe. En dit was wat haar storie was, is sy en haar ma was alleen. Haar ma het die hele dag gewerk en sy was 'n groot deel van die dag was sy maar alleen by die huis gewees en mamma het nie gedink dis nodig of besef sy moet monitor met wie haar kind praat en wat haar kind doen en waarmee sy besig is aanlyn nie. En daai kind, soos ek sê, daai kind is gaan. Daai skade, hoe maak jy daai skade reg? Jy weet, so ja, dit is regtig 'n absolute scary wêreld. Ek gaan vinnig deur hierdie skyfies hardloop. Ek wil ook sê, ek sal regtig hierdie skyfies vir julle beskikbaar maak. Okay, so die van julle wat dan na die tyd daarna wil gaan kyk. Hoekom speel kinders games of hoekom is kinders op YouTube? So jy moet onthou ook 'n baie groot ding wat kinders doen is jy sal vir 'n kind sê sit nou 'n bietjie af. Dis nou genoeg. Dan sit hy daai game af, dan gaan hy TV toe en hy gaan YouTube toe en dan sy kyk hy hoe speel ander game. Dis nog steeds gaming. Een is primêre gaming en een is sekondêre gaming, maar dit is nog steeds gaming. En weet jy wat, hoe hartseer is dit? Weet, as jy vandag vir 'n laerskoolkind, veral 'n seun vra, wat wil jy eendag word as jy groot is? 'n Gamer of 'n YouTuber? Het geen ambisie nie, geen... Maar ek wonder, jy weet, dink 'n bietjie weer 'n keer toe jy 'n kind was en jy was verveeld. Nou, want boredom is 'n goeie ding. Wat het jy gedoen toe jy verveeld is? Jy het in jou ma se kombuis ingegaan en jy het begin koekies bak. En iewers het jy agtergekom, ek kan eintlik kos maak. Of jy het jou pa se kitaar opgetel en jy het maar begin kyk en getokkel aan die kitaar, verstaan? Of jy het buitentoe gegaan en begin bruggies bou met stokke en paadjies en agtergekom, maar ek kan eintlik, jy weet so jou verveeldheid, jou boredom het eintlik van jou kreatiwiteit en jou verbeelding het dit eintlik ontwikkel, maar nou is kinders nie meer verveeld nie. Kinders het nie 'n klou. Ek het nou die dag weer praat ek in 'n skool en ek praat oor gaming en hier steek 'n seentjie voor 'n laerskool en hy steek sy hand op en hy vra vir my tannie, as ons nie kan game nie, wat dink jy is ons veronderstel om te doen? Het nie 'n klou wat om met homself te doen as hy nie game nie. Gaan speel buite. Gaan skop die bal, gaan ry die fiets, gaan trek die kat se staart, gaan doen iets, gaan speel.
Want nou vandag is kinders so gewoond aan instant gratification op 'n skerm, want as jy nou moet gaan speel of as jy nou iets moet gaan doen of jy moet gaan oefen of jy moet na die rugbywedstryd toe gaan, hierdie lyf gaan bietjie deur pyn gaan. En hulle sien glad nie kans vir dit nie. En een ander ding wat ons ongelooflik baie sien, een van die grootste konsekwensies ook met te veel met skermtyd en veral jou gaming is dat hulle kan nie task sequencing doen nie. Wat is task sequencing? Task sequencing is jy kom by die huis, dit 5:00 en jy sê vir Boeta, ek wil hê jy moet Asseblief vir my, gaan jou kamer gaan opruim, as jou klaar jou kamer gaan opruim het, gaan stort, trek aan jou pyjamas en kom vir my af, ons gaan eet. Hy het jou verloor by hallo. Want wat doen gaming? Action, reaction. Ure en ure en ure en ure en ure. Action, reaction. Nou gee vir hom 'n sequence van tasks. My boetie is 'n swemcoach. Hy sê, Jy kan glad nie vir 'n kind sê, warm up asseblief, 8 lentes vryslag, 8 lentes borslag, skop vir my 10 lentes met jou plankie nie. Kan nie. Want dit is een van die goed wat ongelooflik ingeboet word, is task sequencing. Ok, so why do people play games? Entertainment, want hulle sê dit is social, dit is challenging, dit is Skype. Constant measurable growth en dit is nogals iets wat Fortnite baie goed gedoen het, is 'n reward system. Ook een van jou loot boxes wat jy in hierdie games kry, dit is hierdie surprise boxes, 100% bewys dat dit 'n voorloper is na 'n gambling addiction. Dis kompeterend, hulle sê dis creative, dit gee vir jou community en obviously as jy verveeld is, is dit baie lekker. Wat is jou personality traits that would make a child more prone to problematic gaming? So ons het nou al klaar vir jou gesê, dit is hierdie kind wat bietjie sosiaal teruggetrokke is, jou kind wat bietjie skamer is, jou kind wat ook geboelie word, hy doen nie so great nie, en hierdie onttrekking uit die werklike wêreld is vir hom 'n absolute escape in 'n alternatiewe wêreld in. So, wat is jou, wat sien ons is die probleme met gaming in 'n kind? So, absoluut, ons sien jou gedragsprobleme. Die rede hoekom daar gedragsprobleme is as gevolg van, as jy byvoorbeeld Call of Duty speel, daai kind se brein besef nie, hoor, hier is nie regte oorlog nie, dit is net 'n game. So dan skei sy lyf al hierdie adrenalien en kortisol af en kortisol veral is waar jou aggressiewe gedrag vandaan kom. Jou psigologiese probleme, ons het bietjie gepraat oor die angstigheid en depressie, fisiese probleme, hulle meeste van jou excessive gamers word vet. En weet jy wat, as gevolg van die baie kortisol kan jy hulle actually sien. Ek gaan na 'n skool toe, vir al jou hoërskoolouetjies, dan sê nou, daar's die gamers. Die een nogals interessante ding, wat kortisol doen, is kortisol gee vir jou 'n humpback. Hy gee vir jou hierdie boggeltjie net daar. 'N ander ding wat te veel kortisol doen aan mans, is hy gee vir jou ronde heupe, soos 'n vrou. Hulle praat bietjie van die Michelin mannetjie. Nou, daai hierdie rolletjie en 'n man is gewoonlik mos nou maar solid, verstaan jy? Maar as jy sien dat hulle het ronde heupe en ronde boude, regtig, dit is as gevolg van te veel kortisol wat jy fisies kan sien dat hulle gedrag verander. Obviously het dit 'n gelooflike effek op hulle oë. Op die ouend van die dag moet hulle wel bril dra, ly aan insomnia, die slaappatrone het ek nou alreeds dan ook vir julle dan van genoem. So, relational probleme, dit spreek van homself, akademiese probleme, en dan ook in jou adults, maak dit dat jy jou werk verloor, of jou performance by die werk. Nog net, ek gaan nog so 5 minute, dan sal ek dat ons klaar maak. So, ek het ook, na die dag se ruk terug, het ek eintlik so 2 jaar terug, 'n pa na my toe gekom en eintlik het die ma na my toe gekom en gesê, luister, sy was 'n ma met 2 tienerdogters, haar man hou nie op game nie, man is totaal en al verslaaf aan gaming, en
as hy, obviously het hy sy werk eventually verloor, want hy het gejok en hy was kalm en hy het nie genoeg geslaap in die aand nie, so toe verloor hy sy werk en hy het toe teruggetrek huis toe, want hy is nou werkloos en obviously wat het hierdie ma gedoen? Sy het gemoun en gekerm en beklei en geskree en gefight, want hierdie man, nou dat hy nie sy werk verloor nie, so hy is by die huis, hy is verveeld, wat doen hy? Hy game, verstaan, hy raas sy dag en nacht om, hy help nie met die kinders nie, in elk geval, hierdie man is later toe so gatvol vir hierdie vrou sy gefight en beklei, dat hy besluit, staf jou, hy trek uit. Trek hy uit, in een woonstel in, saam met sy gamerpalle. Daar is het toe nou wonderlik, obviously hierdie vrou besluit sy gaan om te sky, en hulle kom toe nou maar vir berading, en hy probeer, okay, ons gaan dit nou uitwerk, en hy trek toe nou terug, maar hy begin toe nou skelm te game, nooit opgehou nie, en eventueel het hy sy kinders verloor as gevolg van gaming, hy het weer een keer sy werk verloor as gevolg van gaming, hy het sy vrou verloor, sy het hem toe eventueel geskei, en aan die begin van die jaar het die man selfmoord gepleeg, want daar is vir hom niks oor nie. So op die ou eind van die dag wil ek vir jou sê, daar is baie min dinge goed van een kind op een digitale platform. Eerlik, daar is baie goeie goed daaraan, om een kind te leer, bijvoorbeeld om navorsing te doen. Ek het ongelooflik interessant, nou die dag het ek een video gesien, en dit is een 2-minute video, van konsepsie af, hoe selfverdeling plaasvind, en hoe die rigstringetjie plaasvind, en hoe die haarkie later aan begin klop, en in 2 minute sien jy hoe hierdie lyfie, hierdie fetusie ontwikkel tot dat kind gebore word, en dit was vir my fascinating. Jy weet, so, ja, wat opvoedkunde aan betref, jy weet, as jy sport en ons kon die Olympiese Spele kyk, en ek kan vir jou goed Google, en nou die dag met ons bykie van een talk gemaakt met my stiefseun oor religions, hulle, ek gaan een of ander levensoriëntering, dan leer hulle oor judaïsme en islam en al hierdie verskillende gelowe, en dan moet hulle dit mos nou leer. Islam is in 'n moskee, en die Rooms-Katolieke is in 'n kathedraal, en die Jode is in 'n sinagoge, en elke het 'n verskillende naam, maar wat toen nou verskriklik lekker was, is ek kon toen nou actually op YouTube gaan, en vir hom wys hoe lyk 'n moskee, en hoe lyk 'n sinagoge, en hoe lyk 'n paus, en hoe lyk 'n imam, jy weet, en dit was so makkelijk eindelijk om wêreldgelowe aan hierdie kind te leer, want ek kon actually dit vir hom wys, jy weet, so, ja, daar is baie positieve goed, ek verstaan dit, maar nie aan supervised nie. 100% moet dit supervise, 100% moet jy skermtyd monitor, 100% moet jy 'n toepassing op jou foon hê, wat jou kind se foon kloon op jou foon. Met wie praat hy, wat doen hy, wat se games download hy, jou beste app, internasionaal, om 'n kind se foon te monitor is Bark, soos 'n hond wat blaf. Hy is aangepas vir Suid-Afrikaanse fone. Dit is 'n toepassing wat, ek dink hy kos R120 'n maand, en jy kan 5 devices add op jou balkfoon. En van daar af kan jy absoluut 'n kind se foon monitor. Jy kan bijvoorbeeld kom en sê, jou kind is in die laerskool, en jy kan sien, maar jou kind is online. Of hy is besig om te game, of hy is besig om te WhatsApp, en jy weet hy moet in die skool is, dan blok jy net eenvoudig daai foon. So dit is baie oulike toepassings. Jou gratis toepassings kan jy ook kyk. Microsoft het oulike toepassings. Jou Android fone, Family Link is 'n goeie een vir jou Android foon. Screen Time is 'n goeie een vir jou Apple foon. Maar mense hou van NetNanny, mense hou van Kaspersky, mense hou van Lighthouse, Castido, jy weet, so jy moet eindelijk maar gaan kyk wat werk die beste vir jou. Een ander groot ding wat jy kan insit in jou huis, dis eindelijk jou first line of defense is jou router. As jy 'n behoorlike router in jou huis in het, kan dit alle ongewenste inhoud, kan dit blok. Jy kan ook bijvoorbeeld, jy weet, in die aande kan jy die kinders se fone afsit, want jy moet jou wifi afsit in die aand. So jy kan jou kinders se fone afsit op die router, maar jy kan sê nou maar jou en jou man se foon aanhou. En wat ook baie goed is, baie keer raak kinders skelm, jy weet, dan blok jy sê nou maar hulle
oorspronklike foon, maar dan hulle skelm foon. Jy weet, en 'n goeie router sal onmiddellik optel as daar 'n vreemde device connecteer op jou router. So, moet hierdie goed in plek hê. Ek gaan hierso stop, het ek net vinnig, okay, my skyfies is nog redelik lank, maar ons het groot dele wel gecover, soos ek sê, julle is so welkom om toch, weet, as jy wil, laat ek vir jou hierdie skyfie stuur, dat jy bietjie self toe deurgaan. Ons het eintlik glad nie eers oor dit gepraat nie, maar daar's altyd 'n eskalasie. Onthou dit net. 1 uur word 2 ure word 4 ure. 'N gewone game word 'n skiet game, word 'n violent game en uiteindelik waar kinders by uitkom is by demoniese games. Jou Diablo byvoorbeeld. Ek bedoel Diablo letterlik beteken Satan in Spaans. So Diablo 4 is laas jaar gerelease wat dit letterlik wys hulle vir jou Lilith en hulle wys jou al hierdie demone en dit is horrible. Jou hare op jou kop sal rys as jy na die trailers gaan kyk van jou demonic games. So in hierdie demonic games doen jy goed soos witchcraft, jy doen spellcasting, jy doen necromancing, jy rys mense uit die doodheid. So letterlik alles wat dit noem jy ons van waarsku, moet nie hierdie goed doen nie, is in jou demoniese games. Jy weet, en my baie groot deel van my navorsing is, jy kan nie dink dat jy doen witchcraft op 'n game en doen spellcasting op 'n game en jy dink nie dat jou gees gaan in bondage ingaan nie. Jy gaan 100%. My man in sy getuienis in die boek sal ook vir jou sê, dit is waar hy opgeëindig het, is by demonic games en toe word hy donker. Hy sal ook sê, jy weet, ek het glad nie meer belang gestel aan lekker flieks nie, ek wou net evil flieks kyk, ek wou net The Exorcist en al die evil flieks, hy wou dit kyk, jy weet, en hy sal ook sê, ek het gesê, ek is 'n Christen, en ek het sondag kerk toe gegaan, maar hy sê, ek was donker. Grand Theft Auto is ook 'n game wat kinders speel, GTA is 'n car game wat jy karre steel en dan is daar baie prostitusie in die game. Baie violent musiek, vloekskree. So op die ou end van die dag, as jou kind wil GTA speel byvoorbeeld, dan gaan sit ook maar bietjie daar langs aan en gaan kyk hoe is hierdie game. As jou kind op TikTok wil gaan, dan kry maar bietjie vir jou 'n TikTok app of op Instagram gaan kyk self. Snapchat. Gaan kyk self, en as jy nie daarvan hou nie, nee, dit is eintlik maklik. Ek het my twee dogters, ek was lank alleen, so, en ek het vir hulle gesê, hierdie battle was maar in my huis ook. En op 'n dag, toe vertel iemand vir my van die Golden Rule, en die Golden Rule het my lewe verander, want toe in ons huis het ons nie meer baie reels nie, ons het een goue reël in ons huis gehad. En die goue reël was, die man met die goud maak die reëls. En dit was einde van die story. As ek jou foon gekoop het, en ek betaal vir die data, en ek betaal die wifi, betaal vir die dak oor jou kop, weet jy wat, dan is dit my foon. My data, my foon, my reels. En as jy nie van my reels hou nie, liefie, by all means, sit vir my jou foon net daar neer. Dan kan jy maar jou eie foon, jou eie data, jou eie wifi frankly op jou eie plek gaan bly, maar hier is dit my reels. So, mens gaan maar moet sterk wees, jy gaan moet kyk, kinders gaan jou haat, hoekom straf jy my so? Hoekom doen jy nou hierdie aan my? Om vir hulle te sê, weet jy wat, ek straf jy en ek het jou lief. En omdat ek jou lief het, is dit my werk om jou te beskerm. So, jy moet daai kind se waghond wees, in terme van screen time. So, julle, ek dink, kom ons stop hierso.